oë is offer jou eie agenda op. Offer jou eie agenda op. Kom op die punt dat jy besef, hierdie lewe gaan nie oor jou nie. Sê vir jou langsaan, dit gaan nie oor jou nie. En dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor my en jou nie. Luister, toe Jesus Christus aan die kruis gesterf het vir jou en vir my sonde, het hy alles klaar gedoen wat jy ooit sal nodig hê. En God het deur die Here Jesus onderneem om vir jou te sorg. Dis nie jou probleem om te worry daaroor nie. OK? Ek en jy moet daai agenda wat ek het, wat ek so op my mou dra en saam met my dra oral, dit moet ek ontslaa raak van. Romeine 12 vers 1 en julle ek deel hierdie vers baie sê en nou doen ek 'n beroep op julle broers en die susters wat hier is, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as 'n lewende en 'n heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dis die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Daai laaste sin sê eintlik net, hoorie, dis die minimum. Dis die minimum wat van my en jou verwag word, dit is wat aanvaarbaar is. Ek en jy het mos 'n aanvaarbare, jy kan nie, wel, party van julle werk van die huis af, maar jy kan nie met jou plakkies werk toe gaan nie, reg? Jy kan nie met jou plakkies in jou kortbroek in die hoofse kantoor gaan sit nie, reg? Jy trek vir jou ordentlik aan. Hoekom? Want dit is wat van jou verwag word, dis wat wesenlik is. Net so is dit die minste wat ek en jy kan doen, is om ons eie offer, ons eie agenda heeltemal op te offer en te sê, Here, ek maak my agenda skoon, wat is die agenda vir my lewe? Nou, kom en so sê jy, kom kuier vir my. Ek nooi jou om by my te kom kuier, en ek gaan braai, lekker braai, hou julle van braai, lekker dik Joey steaks, nee, en die vuur is aangesteek, en jy kom sit daar by my in die kombuis, en ek sê vir jou, ag, jene eras, ek is jammer man, ek het vergeet om die skorrelgoedwasser aan te haal, en ek gaan na die skorrelgoedwasser toe, en ek haal sommer een glas daar, wat jy kan sien is gebruik, twee glase uit daar, en ek gooi vir jou vol, en ek sê vir jou, hierso eras, is vir jou glas kouk. Jy dink dis die ergste, ek het lang gedink oor hierdie illustrasie, so ek, dis klaar over the top, maar kom ons gaan maar met daai ene. En later aan braai ons daai steak, en is lekker reek, en lekker knoffelbroodjie, ek songer, en al die goeders, dis net lekker, en toe dit nou opskip tyd is, toe gaan ek soms so, sê ek, eras, vergeef my man, maar ek het nog nie kans gehad om die skool, en ek haal twee vuilborde daar uit, en ek sit dit neer, en ek sê, as hy, kom ons skep in, wie van julle sal een doelbewuste besluit neem, om nie weer vir my te kom kuier, nie? Die rest van julle jok, hoor. Ok, so, hier is die ding, ek en jy definieer sukses op 'n spesifieke manier, maar wanneer ek nie my lewe heeltemal en onvoorwaardelik vir die Here gee nie, dan is ek soos die ou wat die vuilskorrelgoed uit die skorrelgoedwasser uithaal, en ek dis my lewe vir die Here op, en sê, Here, hier is dit, jy sal dit nie doen met jou gaste nie, ek en jy kan dit nie doen met die Here nie, ek kan nie 'n half gepoetste Christenskap vir die Here gee nie, ek moet my lewe op, of ek moet sê, Here, daar's niks nie, soos Moses sê, Here, ek sal gaan, as u nie gaan nie, dan gaan ek nie, dan bly ek net hier, en dit moet 'n besluit wees, ek en jy moet sukses herdefinieer in ons lewe, om te sê, sukses is dit wat die Here wil hê, maak nie saak hoe dit lyk nie, dis wat sukses is, nie wat die wêreld sê dit is nie, want sien, die wêreld laat dit lyk en dink, want as jy baie geld het, dan is jy suksesvol. En kom ons wees eerlik met mekaar. As jy ou sien wat baie geld het, dan dink jy, geef my die ou is 'n suksesvolle besigheidsman. Hy is suksesvol met sy geld. Hy weet wat hy doen met sy geld. Dis 'n suksesvolle ou. Maar dis nie wat sukses bepaal nie. En die ding is, die Here het vir party 10 gegee, en party het hy 5 gegee, party het hy 1 gegee, party het hy 20 gegee. En daai ou net getrou is daarmee, maar dit is nie of jy suksesvol is nie. Suksesvol is jy besig om vir die Here te leef. Want 'n ryk man kan dalk finansieel suksesvol wees, maar hy is so onsuksesvol met sy lewensroeping, dit kan net nie waarder wees nie. Maar net so moet ons dink om arm te wees, per se is nie om suksesvol te wees nie. Jy kan ewe onsuksesvol of suksesvol wees terwyl jy min het. Want of jy ryk is en of jy arm is, sê niks van jou verhouding met die Here nie. Dit sê net wat die Here jou mee toevertrou het, maar dit sê niks van jou verhouding met die Here nie. En daarom moet ons sukses herdefinieer, en ons doen dit daagliks, deur om ons agenda op te offer vir die Here. Om te sê, Here, U het my hierdie gegee, wat moet ek doen? Sonder om dit te vergelyk met die ou langs my, o, hy het minder of hy het meer, sonder om dit te doen, maar om by die Here te sê, Here, U het hierdie vir my gegee, wat
moet ek hiermee maak. Matteus 16 vers 26. Wat sal het een mens help? Hy kry die hele wereld as wins, verkry, maar sy lewe verloor hy. Wat sal een mens geen ruil vir sy lewe? Hy help nie, ek stel my lewe in om hier alles te kry nie. Ek moet my lewe doelbewus instel om die Here te eer. Amen? Ok, julle hoor hierdie baie. Maar die beste weergawe van my lewe is die weergawe waar ek binnen God se wil lewe. Is dit nie so nie? Ek moet by die Here Jesus uitkom, en ek weet nie waar jy vanoggend sit nie, dalk is hierdie jou stop oomblik, wat jy stop, en jy moet 'n bietjie dink oor jou lewe, en vanoggend wil ek jou die vraag vra, het jy al by die kruis van die Here Jesus uitgekom? Het jy al daar gestop en gekniel? Het jy al die Here Jesus aangeneem en jouself oorgegee? Dalk het jy dit al gedoen, maar jy het weer in die wêreldse stroom beland. Dan moet ek jou vanoggend vra, jy moet terugkom, kom terug, want daai pad waarop jy nou is, is 'n pad wat jou baie skade gaan laat lei, en die belangrike seëninge van die Here gaan laat mis, kom weer by die kruis van die Here Jesus uit, Markus 8 vers 34, as iemand agter my wil aankom, wat moet hy doen? Hy moet homself, en hy moet sy kruis opneem, en hy moet my volg, en dit is wat die Here van ons verwag, ons sê dit baie, Jesus vra nie baie nie, hy vra alles, nee,